Goed, ek is Cas Olivier. Julle sal agterkom as ek hier begin onderrig en dan doen ek het so bietjie anderster. Ek is eintlik vir die mense wat my hier so ken, Tanya en Nicoline en so, en ek is eintlik baie nicer as wat ek so oorkom. Ek verander my styl elke kort so 'n bietjie. So kom ons kyk hoe speel dit uit. Waar's ek nou? Daar's ek het myself ten minste billik hier so insit. Daar sy. Goed, kom ons begin. Daar is 'n agtergrond geluidjie iewers ter waarso. Goed. Righto. Baie welkom julle hierso by die Thinking to seminar. Ek wil vir julle vandag laat agterkom hoekom jy heeltyd voel dat jy teen 'n muur vasloop. Nie omdat dit jou skuld is nie, maar omdat die universiteit jou so opgelei het en hulle het ook maar nie beter geweet nie. En dan gaan ek vir julle so 'n bietjie lig gee oor waarheen ons moet gaan en hoe werk die brein eintlik. En dan gaan ons 'n bietjie vrae hê en so aan, maar jy kan enige tyd dan jy vir my 'n vraag vra. Ek gaan jou met 'n paar dinge nogal redelik help. Maar as jy agterkom ek praat nie die waarheid nie, dan stop jy my net dan sê my kas nee. Alles werk al by jou so, maar by my werk dit nie so nie. Goed, so jy die hele seminar is eintlik in jou hand en baie welkom. Ons gaan dit geniet. Okay, Karine, ek begin daarso by jou en as van julle al 'n thinking tool kursus gehad het of daarmee gemeng het of iets, sê net ietsie daaroor dat jy dit gedoen het en deel net so twee sinnetjies vir die ander kollegas asseblief. Wat het ek nou gesê? Karine, net so jou skool en jou pos en jou vakke en jou dorp gaan daarom net so help dat ons net mekaar vinnig leer ken. Goeie Karin. Julle, ek is Karin Venter, ek is van Bloemfontein. Ek is tans 'n onderwysstudent, maar ek het 'n tutor sentrum, homeschool tutor sentrum, multigrade van graad R af tot met 'n graad 12. Nog nooit thinking tools gedoen, ek is baie nuuskierig en ons hoop die finansies laat dit toe dat ek die volle kursus enig kan doen. Daar sê, dankie Renske. Hou jare mikrofoontjies af want ek gaan so op die ry af hier so Renske gooi daar asseblief van Rooien. Ek is 'n nuwe juffrou in Pretoria, is my eerste jaar. Ek is nog besig met my HWDs, hierdie is baie hulpvol. En ek gee tegniese wiskunde vir graad 10 en NW vir graad 8. Tegniese wiskunde is skaars as 100 tonne aarde gooi. Arthur Williams van Kommunale Skool Indrina. Ek gee wiskunde graad 12. Daar is hy lekker Naike Kasselman. Jy is gemute. Jy is twee daar, is reg. Van al twee weet. Ons is drie. So, ek is Naike Kasselman, Simmerie Wagner en Kirsten Jardine. Ek is Blanzenie. En ja. Ek het ook 'n tutor sentrum, so ek is die hoof. Simmerie gee wiskunde vir graad 4 tot 7. Kirsten gee Engels vir graad 4 tot 7. En ons volg departementele kurrikulum, maar ek het al so 'n bietjie gaan kyk rondom tegnieke in die wêreld. So ons het 'n baie oop benadering. So ek is opgewonde om meer te leer want vir my gaan dit net hoe meer ons weet, hoe beter kan ons kinders bemagtig. Daar is hy. Dankie Melissa. Visser. Goeiemôre, ek is Melissa Visser van Laerskool Swartland hier in Mamasvrie en ek is 'n leerondersteuningsopvoeder van Graad R tot 7. Daar sê dankie sit julle mee. Dankie sit julle mikrofoontjies af want die sekonde wat ons vir jou waag, mors ons gesels tyd met Nadine asseblief. Ek is Nadine Gere, ek gee wiskunde by Hoërskool Gerrit Maritz in Pretoria. Daar sê baie dankie Piet Papier. Hartlike goeiedag. Ek is van Prieska in Noordkap. Ek is nie by huidige oomblik in die onderwys nie, maar ek is op pad terug na die onderwys. Dankie. Daar sê baie dankie Piet Fabian. Nee, ek gaan net vir die mense neer want asseblief julle mikrofone aansit vir die praat. Fabian Petersen, op vir primêre skool in Oakfield. Primêre skool in Oakfield. Wiskunde graad 7. As jy Ellen, hoekom ek gooi by jou? Ek is van Hoërskool Vredenburg. Ek gee wiskunde vir graad 10 en wiskundige geletterdheid vir graad 11.
Daar sê baie dankie. Misschien kan jy net agterkyk om jou mikrofoon af te stel. Jy gaan by die mikrofoon in. Hy het ook 'n settings daar, daar stel jy net jou, want hy gooi hom terug in jou. Dan sê ons die rest, stel, okay, goed, dat ek nie daar so, okay. Jolandi gooi. Môre, ek is Jolandi van Pretoria, is verbruikersstudie graad 10 tot 12. Ek is tans besig met die Thinking Tools kursus en dit breek my brein heeltemal, maar dit werk en dit is regtig amazing. Daar sê hier gebeur iets, dankie Patrick. Hi, dis die Patrick, dis sy vrou is Monique Collins, okay. Van Kirkrivier, Kaapstad. Yeah, yeah. Ek onderrig graad 8 en 10 wiskunde en graad 11 wiskunde geletterdheid. Daar sê, dankie Elmarie. Ek is van Jan Kemptorp hier in die Noord-Kaap en ek hou skool by Hoërskool Valarts. Dankie, en ek gee verbruikersstudie toerisme. Daar sê, dankie, trouwens nog ons Wiekie gooi. Goeiemorgen, ek is Wiekie Gous, ek gee skool in Vredenburg, Jurie Huis. Ek stel ook baie belang om die Thinking Tools kursus te doen, so dit is volgende op my lysie. Daar sê, dankie Nicoleen. Goeiemorgen julle, my naam is Nicoleen de Beer, ek is van Middelburg Kommunere School. Ek gee graad 7 Afrikaans en nog klomp ander vakke. Ek het die Thinking Tools kursus gedoen, ek was besig met bemarking toe Dr. Kas my gemute het. ek is baie opgewonde oor dit, weet jy wat, my kindertjies moet nog inkom in dit, ek gee by Geer en Swart School, maar ons het maps begin doen met NW en hulle is mal oor dit. Hulle onthou die voedselgroepe en alles en ja, ek het in die begin ook swaar gekry, want ek is saam met mamas, so ja, dit het my hele bal omgerok, maar ek is opgewonde oor vandag ook. Dankie Dr. Kas. Ja, sy, dankie, so my Kas is reg, ek het skerp het geskuif, mense het bygekom, so ek mag jou raak twee keer vraag, so, Lucinda, jy het nog nie gepraat nie, nee. Jy is gemute, jou stem kom nie deur nie. Ok, doe maar, dit is nie die groot skare nie. Amorie, gooi. Hoor jy daar? Ok, Amorie, jou klank kom nie lekker deur nie. Tanya, gooi. Hallo, ek is Tanya, ek is van die Val Driehoek en van Herbalpark. Ek het 'n teatercentrum, ek het al Thinking Tools A tot Z, om amper al die kursusse gedoen. Dis vir my so lekker as die kindertjies en my te kom vir ekstra klasse en ek kan sien hoe die ligte aangaan met die Thinking Tools en die maps en die hoede en so aan. So, ja, daar sê, dankie. Ellen? Ek het al gepraat, maar ek is van Hoërskool Vredenburg. As hy, dankie, excuse, ok, want my skerm skyn. Rochelle, gooi. Goeiemorgen allemaal, ek is Rochelle McKirby. Ek gee wiskunde geletterdheid by Pakkelsdorp Hoërskool, dis al die pad van graad 10 tot graad 12. Dankie, baie dankie, Renet Keen. Ek is Renet, ek Prees tutor op by Hoërskool Durbanville vir graad 8 en 9, EBW en SW en dan gee ek ook ekstra klas rekeningkunde graad 10 tot 12. Daar sê hy, Hawaii, daar is so light en dink dat jy gaan volgende wees al af jou mikrofoon. Nee, Hawaii, light, het gaan nie werk nie, dink dat praat, jy moet jouself unmute, dink dat, hey, kom link. Ek is jammer. Goeiemorgen, ek is Tinkaleroe, ek gee wiskunde vir graad 12 en graad 8, ek hou reeds 39 jaar skool, maar as ek op die Facebook lees van al jou planne, dan wil ek graag myself net weer een bykie verryk of weer nuwe planne uitdink. Daar sê, baie dankie, handie gooi. Amorie het jy al gepraat, ek kan nie onthou nie, vyf mens gepraat. Handie? Goeiemorgen allemaal, ek is Hanlie Knobel, ek hou skool by 'n spesiale skool, gee op die oomblik basiese rekenaar geletterdheid. Ek hoop regtig dat ek hier iets kan leer, dat ek bietjie ons oudkies wat spesiale behoeftes het ook kan bemagtig. Baie dankie. Daar sê Milena. Ek is Milena Visagi en gee ekstra klasse in Middelburg. Dankie, dankie Pietro. Goeiemorgen, ek is van Appington
En ek is 'n homeschool mama, maar ek doen ook voice coaching. So ek hou van die leer story. Daar is hy, dankie Catherine Leroux. Hallo, ek is Catherine Leroux. Ek is van Beaufort West en ek gee wiskunde in NW graad 7. Dankie Marinel, Marinel. Hallo. Ek is Marie, ek is van Vishoek en ek gee ekstra klasse vir in wiskunde graad 4 tot 7. Ek het so 2 jaar terug die formele onderwys tot ziens vaarwel geroep en my eie ding begin doen. Daar is hy, dankie Jolandi. Ek het al 'n beeld gehad, Kas. Excuse, ok, kan ek so vra, onder recht is daar so een handkie rage ding reaksie. Jy kan so maak, so. Maak het vir my so as jy nou nog nie gepraat het nie, dan kan ek net gou vir jou vra. Maar die skerm het nou. Waar is hy? Florence Gooi, dankie. Goeie Kas, ek is Florence, ek is van die Vrystaat, nou by Botawil, ek is 'n graad 3 juffrou en ek het 4 kinders in my eie huis ook, so ja, ek pas het in die klas en in my huis toe. En jy het al gedoen? Ek het die graad 16 tools gedoen, ek onthou. Moes het die vakansie gedoen, ja. Ja, hoe werk het in die vakansie? Baie lekker, dankie, ja. Asai, dankie, Lindy Gooi. Ek is graad 7 juffrou by Willem Posma Primair in Bloemfontein. Ek het laas jaar oorgeskuif van 'n hoërskool af laerskool toe. So ek gee nog ekstra klasse vir graad 8 tot 11. So ek is nog in besig om myself te vind in die laerskool. So ek dink hierdie gaan my baie help. Daar is hy, dankie. Die handjies het verdwyn want hy hou net so 13 sekondes. Wie moet nog 'n handjie vir my gee? Ander het nie geken nie, dan gaan ek hier so stop. Goed, alright. Kom ons dink hoe werk die skool en hoe is julle geleer? Ek het geskiet. Vicky, ek wil hier met my praat en vir my vertel hoe werk visuele, auditieve en kinestetiese daai dinge daaroor wat hulle sê. Ons die kinesteties eers 'n bietjie uit. Praat my oor auditiewe leerders en visuele leerders. Bietjie. Min of meer wat ons op universiteit geleer het is visueel is wat die kind leer om deur te sien en dan auditief is wat die kind help as hy goedjies hoor om hom te help beter leer. Ja. Het is maar moeilik om het te kan doen, as jy nie die hulpbronne in die klas het, dan is het maar bietjie moeilik, maar dit is jy verskoning nie, maar ja, dit is maar wat ek okay, meer weet. Oké, goed, kom ons gaan nie by die tweede gedeelte nie. Kom ons werk net so, ek kan net sien of ek en jy op dieselfde plek is. So jy sê vir my, hulle sê dat een visuele leerder is so half geneig as jy vir hom prentjies gee, dan gaan die prentjies makkeliker in sy brein in, waar 'n ander leerder die woorde gaan makkeliker in sy of haar brein, en is dit wat jy vir my sê. Goed, jy moet jou microfoon aanhou, want ek het nou op jou genomineer, so ek en jy gaan nou praat hierso. Goed. Ja, net so. Jylle sal achterkom dat ek nie klas gee nie, want dit werk ons nie, so jylle gaan tom dingies optel, hierso wat ek doen, wat jylle al klaar in die klas gaan toepas. Goed, ek vraag jou aan 'n vraag, wie kies het recht is, met watter orgaan is ons genadiglik toegerus om mee te dink? Jou brein. Dankie, niks my vraag is nooit moeilik nie vraag vir die ander mense, dis net ek is besig met die agenda hierso, my agenda, en ek kan nie vir julle vertel wat my agenda is nie, wat ek net nou vir julle kan vertel, want dan gaan, okay, kom ek gaan dan toe. Goed, Vicky sê vir my, as ons nou van visuele en auditieve leer praat, is die oogdeel van die brein ja of nee? Ek sal sê ja, om jou te help sien ja. Nee, wacht, jy moet nie my vraagies verander nie, ek sê. So jy sê, as jy sê ja, dan sê jy vir my, jy dink met jou oog. Okay, nee.
So die oog is nie deel van die brein nie, nee, mooi. Goed. So sou ons dan kan sê al wat die brein kan doen, sy beste wat hy kan doen, is hy sy visuele informatie dropper in die brein. Sal jy daarmee saamstem? Yes. Goed. En dieselfde geld met die oor. Is ek reg, hy is net 'n auditiewe dropper. Ja. Goed. Kom ons gaan kyk of er, so kan jy sien, dit, ons kan het nie leer noem nie, Wiki, want leer vind net in die brein plaas. Stem jy? Jy moet sê of jy stem of jy nie stem nie. Ja, ja, ek stem het saam. Die ander wat dadelijk sê, kas jy jok. Goed, opraad die waarheid. Righto, so, ons kan het nie leer noem nie. Kan jy sien, ek is bezig om 'n theorie hier af te takel, en ek gaan hem nou in sy glorie en aftakel verder. Goed. As ek vir jou, Wiki, die woord stoel sê, wat gebeur in jou brein? Jy sien die prentjie van een stoel en natuurlijk. Jy spel het vir jou. Ja, jy gaan hom nie spel nie, hy kom nou, as ek nou vir jou sê, T-Rex, jy weet al die goede, jy gaan nie T-Rex wees weet om te spel, as ek wees een olifant, dan spring daar een olifant in jou brein. Goed, kom ek vraag vir jou aan een vraag, wat is dit hierdie? Een muis. Is een muis. Wiki, kom ons kyk hoe werk die brein. Ek gee vir die brein een woord en hy draai hom om in een prentjie. Stem jy saam? As jy een prentjie wat ingaan, he, hy draai hom om. En as ek jou een prentjie gee, dan draai hy hom om na een woord. So daar gaan die hele, gaan hulle hele theorie. Goed, ek het 'n lang story oor audit, kinesthetisch, maar op geen manier kan ek verstaan dat 'n ou funksionele wiskunde kan doen deur hopscotch te doen nie. Verstaan jy? Goed, so wat ek nou hierso sê en wat ek wil heel moet mooi besef, ek skiet nie auditiewe en visuele insette, inputs deur die oog en die oor af nie. Nooit sal ek dit doen nie, want dit is verskriklik belangrik. Maar kom ons vat nou vir een oomblik, Rochelle, ek wil nou met jou praat, asseblief sit net jou microfoon aan. Dankie, Wiki. Rochelle, sê nou maar hierdie ding van auditief en visueel het gewerk. Sê nou dit het gewerk, en ek is in jou klaskas oor die virinele skool, besef, jy is hierdie ouke is 'n visuele leerder. So kom ons pomp om, want ons het nou die faciliteite, jy weet so, jylle stoot my visueel, en uiteindelik kom ek nou matriek deur met hierdie visuele goede. Nou kom ek in die werk, wereld van werk, nou doen ek aansoek vir 'n pos, nou kry ek 'n onderhoud. Nou, gaan het goed, nou jy weet, die groen lig is daar, as hulle vir jou het so vraag. Meneer Olivier, is daar enige vraag wat jy wil vraag of 'n opmerking wat jy moet maak, jees, want jy amper die post, sê, ja, ek wil net vir julle sê, ek is 'n visuele leerder, en as julle nie vir my, my opdragte en prentjies gaan gee, het julle moeilikheid. En jy sê, La Rochelle, my post is a goner. Ja, absoluut. Daar sê, so ons moet gebalanceerde inset hê, maar ek wil gaan na iets anders toe. As ons nou in die klas, en ons beduie ons nou vir die kinders verskriklik, maar ek gaan nou eers iets anders ter gebruik, met wie gaan ek nou praat, die sal het ek op my ene, daar by na Ike, jy kan bykie praat daar som met my, sit aan jou. Goed, na Ike, ek wil hê, ek en jy met 'n gesprek voer, oor, Asinonyx jubatus, en dan kan jy begin praat oor sy ore en sy pote. As wie herhaal het gewet, Kas? Ek gaan het vir jou herhaal. Asinonyx jubatus. Jy is clueless, ne? Ja, ek is clueless. Jy is helemaal clueless.
Ja, oké, okay, goed. Kom, ek gee vir julle 'n woord hierso. Wat die fokke woord, fokke woord. Oké. Moet nie so leeg praat nie. O, hulle Naika, ek het nou met jou gepraat en jy het nie 'n prentjie in jou kop gesien nie, is ek reg? Jy moet my antwoord. Dit is wat ek was onbekend vir. Ja, goed. Dus, ja, jy, ek het dit het nie. Jy, goed, ok, so as dit nou so is, Elmarie, wat beteken daai, ek gaan hom weer vir jou gooi, Elmarie, wat beteken daai woord? Waar is Elmarie? Ek kan nie daar lees nie. Something blind. Excuse, ek het nie. Ek het jy nie, jy lekker, Larochelle, kom, ek gaan terug na jou toe, as jy is op my skerm nou daar. Wat beteken auditory blind? Kan nie hoor nie. Ek sal aanneem dat iets wat jy hoor, dat jy nie die prentjie jou kop kan vorm nie. Natuurlik, natuurlik. En kom ons vat dit nou, plas toe, en daar een wat gesê het, hoe clueless is hulle met die woord daar so, net. As jy 'n les begin, Rochelle, sê net vir my, wat gee jy? Wiskundige lettertyd. Wiskundige lettertyd. As jy 'n les so begin, klas, vandag is dit julle gelukkige dag. Ons begin met rentekoerse. Ha? Besef jy... Nee, dit is julle gelukkige dag. Ok, maar besef jy dat jy hulle auditory blind gepraat het? Absoluut. Daar sit hulle soos daai en hulle sal daai selfde woordjie wat hier nou uitgeglip het, gaan hulle sê, wat gaat met hierdie juffrou aan, wat sy nou net hierdie woord gebruik. En dit is precies daar waar jy jou kind verloor. Omdat jy woorde gebruik wat hy nie gebruik nie. Goed, nou in die Thinking Tools kursus leer die oplossing, want ek gaan vir julle leer, waar begin jy by die kind se voorkennis. En ek sê dit nou vir jou, en jy kan dit gaan leer, en as jy die kursus doen, daar is geen vak in hierdie hele lewe, wat jou kind nie oor daai tema genoeg voorkennis het. En kom ons toets dit nou, op din ys, want jy wonder nou of ek die waarheid praat. Gooi vir my enige een van julle, een vak wat jy sê, Kas, jy praat nou twak, ek geef het nou nie so te dink, ek sê nie dink, jy dink dit nie, maar ok, en sê, hier is my vak, hoe kan jy vir my sê, ek kan nie my vak aan, my thema aankondig nie, dan gaan ek vir jou vertel, waar gaan ons beginne, met die kind, by waar die kind is, want jy kan ons nie begin, waar jy is nie, jy gaan hierdie story van my in my kursus ook hoor, ek was standaard 8 gewees, nee, toe was ek op 'n plaaslyn, Hanlie, jy weet wat is 'n plaaslyn, nee, jy luister mos so in daar, nee. Onthou dit baie goed. Daar sê, nou ek het op 'n plaas groot geword, Hanlie, hou daar ou aan daarso, en ek, die telle vir die sentraal het gelei, seker 'n bietjie kokkaai, want ek tel op, maar so graad 1 oukie het ook opgetel hierdie kant. Nou vra die ou wat bel, seker 'n rep van die dorp af, Hanlie, vra hy vir die oukie het optel, want hy kom toe agter, is nie om rasie nie, want hy het eintlik vir om rasie gebel, dan vra hy vir die oukie, waar bly om rasie? Maak ek die ding toe, nou luister ek, en nou lach ek. Die oukie wat in graad 1 is, vertel vir die oom op die dorp, hoe om by om rasie te kom, ek het vir julle sê, ons het hier gebly, die oukie het daar gebly, en om rasie het so kant toe gebly. Nou vertel hy vir om rasie, ag vir die ou in die dorp, hoe om by om rasie te kom van hulle plaas af. Kan jy sien? Wat doe jy my aan die? Ja, ja, skies nie, nee, ek luister nou so na die story. Ja, ok. So jy gaan sien, ek nou daai, kom vertel? Ja, jy gaan ons nou nooit daar uitkom nie, nee. Ja, dit hang af hoe hy nou gaan, ja, nie, hy sal nie. Ja, want hy is van helemaal 'n ander punt af, nee, goed. So jy kan nie onderrig deur te sê, vandag doen ek woordsoorte nie. En jy sien, as jy braai graad 1 oukie, want daai oukies het nie 'n clue, as dit nou hulle eerste les is, wat is woordsoorte nie.
Jy moet begin by waar hulle begin, waar hulle is, en dan moet hulle ontdek wat is woord. Goed, so Hande, jy kom ook achter dat hier nou een ander ding deurskyn, en dit is dat kennis kan nie oorgedra word. Jy weet, gebluetooth word. Kinders, jylle moet nou luister en onthou, hierdie is die werkwoorde, jylle gaan nie examen kry. Kennis kan nie gebluetooth word. Ach, my kennis vir jylle bluetooth, ok. Joanita, jou microfoon is aan. Alright, goed. So met ander woorde, ons moet ander weë vind om dit, baie dankie, my koffie, om die kinders te kry om dit self te ontdek, en gaan net nou vir jou een bykie meer daarvan vertel. Goed, so ons sit met kinders wat ons eindelijk, stem jy is ook nog vir het thema, wacht, stem jy is aan Hanlie wat ons auditory blind teach. Ah nee, het stem 100% saam daarmee. Oké. Okay. Goed, is daar iemand wat vir my thema wat wil gee en sê, Kas, dat is die manier dat kinders voorkennis hiervan sal heen. Niemand nie. Going, going, gone. Goed, waar is die wiskunde mense, waar is die funksionele wiskunde? Florenske, is dit jy? Ja, technische wiskunde. Technische, ek bedoel technische, jammer, ek het nou verkeerd gesê. Ja. Kom ons gaan nou hierdie kant toe, ne? En jy is nou daar op die bord besig. En jy doen hierdie dinge, nou jy sal dadelijk besef waarmee is ek besig. Och, dit is nou swak dit aai. En nog een. En nog een, weet jy wat gaan ek doen, hè? Gelykvormigheid. Sin en kos en taan. O, oké. Oké, goed, kan jy sê, dis daai sy toener, ek is nie reg nie, ek dink nou nie, hierdie is daai sy toener, daai sy, hierdie een is daai sy toener, daai sy, hierdie een is daai sy toener, daai sy, jy weet ken oorgestaande goede, met ander woord, hierdie kinders sien die prentjie, maar stem jy met my saam, dat achter die prentjie, Renske, is een storyboard wat jy verstaan. Ja. Wat jylle, ook kinders is so slim, ons was ook daar gewees, soos jy die onderwijzer praat daar, dan sit jy daar verstaan gesikkie op, en dan skit jy in die kopie so, en die onderwijzer voel, jy is die kinders verstaan en loop daar uit, en is bezig om jou te blaf, punt. As dit nie so is nie, dan is hulle punte mos hoog gewees. Wat hulle verstaan, hulle maak net so. Goed, so, nou kom ons Renske by hierdie woord uit. Jy wys hulle prentjie, het gebeur baie in klas wat jy vir hulle powerpoints en allerhande goede wys. Dan sit ons met hierdie ding en jy gaan vir my vertel wat dit beteken. Wat beteken dit? Seker as jy iets hoor en jy kan nie die prentjie in jou kop sien. Jy, daar is nie die prentjie in jou kop nie. Met ander woorde, die kinders wat jy nou so verskrikkelijk voor geonderrig het, oor sin en kos en taan, hulle gaan vanmiddag by die huis kom en sê die ma, wat het jy vandag geleer? In wiskunde, ek wil weer. En sê, weet ma, iets van sin en kos en taan, maar is die kos soos en kos nie, maar ek is nie seker nie, maar ek sal môre vir ma sê. En jy sê, dit is hoekom dit nie werk nie. Goed. So, excuse, Karline, het jy een hand al gemaakt, ek kyk vir, is jy rustig daar so? Ok, goed, so, ons moet nie vir die auditief visueel gaan nie, en vir kinders verduidelik nie, want dit werk nie. Right, wat deel van wat jylle hier so sal sien is, ek praat, nee, wacht, ek vraag aan een vraag, gaan op aan ene, en nadien jy ken die antwoord, wie moet ek nou die afvraag, Ellen, praat jy met my, ek hoor jy of jou, op jou microfoon werk. Jy aan, Ellen. Hallo? Ja, daar is hy. Ellen, met hoeveel mense kan jy op een slag communikeer, he? Hoeveel mense is wat my kan hoor? Wat beteken communicatie, Ellen? Dit beteken ek probeer vir hulle iets oordra wat hulle sal verstaan en hulle sê vir my... Nee, wacht net so'n bietjie, die definitie van communicatie
is ons een sender en een boodskap en een ontvanger, en dan gaan hy weer terug. Oké, okay, so ek kan 10-10-1 met net een persoon communiceren als ek wil iets terug ontvang. Nee, as ons communiceer, ja, goed. Met ander woorde, ons word gebore met die vermoë om net met een mens te praat. Ek kan net met my vrou praat, of met my kind, die ander moet shut up, kan nie met hulle praat nie, want ek praat nou met een van die ander, nee. En dan op een manier, en ek sien vir julle kwaad nie, ek is dit in die stelsel wat julle opgeleid het, leer hulle jou vir 4 jaar, en hulle indoctrineer jou, en hulle sê vir jou, jy kan met die groep praat. En jy kan nie. Dis onmoontlik. So nou gaan ek vir julle hier een groot neet oopkraak, wat ek wil hê julle moet gaan doen, in jou klas, op hierdie manier werk, so op jou eie. Lindy, sit ek aan jou mikrofoon daar, asseblief. Gaan jy baie keer fliek? Ja. Goed. Is ek reg as ek so sê, jy koop een kaartje, die mense wat die fliek gemaakt het, weet nie as jy het een kaartje gekoop nie, maar hier sit jy nou en jy kyk naar die fliek, nee. Goed. Ja. En sê vir my, nou kyk jy daar so, nou stap jy uit. En hier loop jy jou in een vriendin vas. En die vriendin vraag vir jou, wat fliek het jy gesien? En jy sê vir haar, nee, ek het mos nou die fliek gesien. En sy sê vir jou, waar oor gaan die fliek? Dan kan jy vir haar die hele fliek vertel, as ek reg. Ja, maar as hy jou daarna sê, en die ouwe tyd jou die een dood geskiet, of het was hy eerst daar, dan kan jy dit ook vertel. Ja. Goed. Dit is een eigenskap wat die onderwijsstelsel nog nie opgetel het nie, Lindy. En dit is, jy het daar gesit, en wacht het ek eerst myself weer daar recht kry, Lindy is ek reg as ek sê, die mense wat daar op die skerm gepraat het, was net een wat met die ander een gepraat het, nee, want ek kan mos net een met een praat. Ja, maar... Goed. Ja. Oké. En jy het daar gesit, en jy het hulle afgeluister. Ja. Oké. Nou, dit is die waarheid oor onderrig en leer, Lindy, wat ek raak gesien het. So, alhoewel dit nou lyk of Tanya haar hare so maak daar, is sy so vrek nuuskierig om te hoor, wat gaan hier in? Kyk hoe sit Hanlie daar so. Sy luister ons twee af. Want sy wil weet. En dit is een van my wenstrategieë om met net een kind in 'n klas te praat. Kyk julle, ek sit hier met 'n klas van 35. Ne? En daar is ander strategieë vir die wat nou nie helemaal by is, maar kinders nie daar in gaan nie. Met ander woorde, as ek met jou praat, Lindy, of met wie ook al gepraat het, Wiki en La Rochelle en Naike, dan in die eerste plek respecteer ek jou. Ek sê, jy is Lindy en ek praat met jou en ek hoor jou. Dat is misschien nie een manier dat jy my gaan minag as ek dit doen nie. So, Lindy, die ander punt wat ek vir jou wil sê is dat respect kan net verdien word. Jy kan het nie eis nie. En ek weet hoe klaar ons onderwijsers is, en hulle doen het al jare. Weet julle, vandagse kinders het nie respect vir onderwijsers nie. Hallo, watse respect het jy getoond, jy gesê, hi julle daar, jy. Daar sê respect nie, jy kan nie respect terug verwag nie. Punt. Ek weet, ek is bezig om julle lewens helemaal om te draai, maar Archimedes het gesê, as jy aanhou om dieselfde dinge op dieselfde manier te doen, gaan niks verander. Jy moet dinge beginne anders te doen. Goed, right. Ek gaan hier so bykie, net so breekie maak, om net so vir julle om te sê, wat wil iemand iets sê daar oor? En dan wil ek julle op 'n paadjie vat oor hoe die brein werk. Klopt van dit wat ek hier gesê het, is daar 'n vraag, 'n opmerking, by enige iets. Niks nie. Goed.
Tanya, wil hulle nie of is hulle helemaal stom geslaan? Wat gaat hier so aan, hè? Ek is slikkie koffie. Ek dink hulle is stom geslaan. Hulle levens is nou, of hulle breine is nou gebreek, soos wat iemand nou gesê het. Ja, sy. Goed. Kas, ja, ja, dankie, dankie. Ek wil graag by jou hoor. Asseblief, ja. Ek wil nou online tutoring doen met kinders wat by die huis bly. Hulle gaan net elke tweede dag skool toe. So ek sit op 'n Teams meeting met 120 kinders. Stel jy dan nou voor dat ek hulle moet uitkies, enetjie uitkies en met hom 'n gesprek hê en so die res, die ander 119 kinders geboei hou. Ek stel so voor, onthou nou ons sit hier, onthou nou net Renet een ding. As jy dit my antwoord is ja, maar ek wil dit net eers 'n bietjie kwalifiseer, né? Jy kan vir sekerlik interessant wees, nie mekaar. Nee, maar al die goede is interessant. Wat is jou vak? Kom ons praat nou net so. Ek net klaar maak wat ek wou gesê het. Hierdie is 'n leerproses, né? En elke keer wanneer ek met 'n groep werk, dan gaan jy nou net nou wys dan as ek slimmer is my woord hierdie, slimmerder en beterderder. Verstaan jy? So jy gaan nie daar instap, jy gaan presies doen wat ek doen nie. En ek net een ding sê, ek probeer van iemand 'n kloon van myself maak nie. Jy hoor wat ek sê. Ok, goed, ja. Baie dankie Renet, praat met my of wat het jy nou gesê? My vak is EBW, met wat swaar is op rekeningkunde, wat eintlik 'n baie vervaardige vak is. Ja, en om kinders 120 geboei te hou vir 'n uur op 'n slag. Ok, jou uitdaging is, gee my 'n tema, so ons kom nou daar, gee my 'n tema wat jy nou typies vir hulle sal mee besig hou, onderrig. Ek gaan vir hulle transaksie gee en hulle moet die transaksie ontleed, sê wat se rekening gaan gedebiteer word, wat rekening word gekrediteer en die effek daarvan op bates, eienaars, belang en laste. Ok, goed. Kan ons so bietjie vorentoe gaan, want dis nou, jy val nou so half in die middel van die ding in. Ja, precies. Okay, dit is die inleidende les, ja, dis, okay, dis ja, nadat okay, hulle okay, reeds hulle definisies okay, okay, ken. Goed, ja. Right now, okay. Sê vir my, as jy met daai goede werk, werk jy met boeke, die KOJ en die KBJ, is dit daai goede? Nee, dis eintlik, dit staan onafhankelijk van die KOJ en KBJ, is, hulle moet net die transaksie kan ontleed. Gee my een transaksie? Een transaksie soos, dienste gelever volgens kasregisterrol R3000. Dit is wat die boek sou sê, dit is die transaksie. Nou wat hulle dan moet weet. Ja, hulle moet doen, ja. Hulle moet weet, dienste gelewe is byvoorbeeld 'n lopende inkomste. Dis vir 'n diensmaatskappy of 'n diensonderneming. Lopende inkomste is 'n inkomste wat my eienaarsbelang vermeerder. En dan alright, bank is my ander rekening, bank is bate wat verleer. Okay, goed, maar voor dit is weer ander dinge wat sê wat is 'n diens en wat is 'n produk, is krijg. Definisies en, okay, en wacht, terminologie. Okay, okay, ja. Goed, wat ek nou sal doen is, nee, dat is nou baie gevorderde goed en ek gaan vir jou een map hier so gee, nee. Maar dit beteken ook dat jou kinders moet dit wat ek nou vir jou gaan sê moet bemagtig. Ja. Voordat hulle jou taal praat. Goed, nou, ek gaan nou vir jou een van die maps gee, nou voordat ek die map praat, wil ek vir jou sê, elke map, daar is 8 maps, en elke een, moet nie mind map hoor nie, asseblief, goed, elke map het 'n ander taal van die brein wat hy praat, en hy doen 'n ander funksie, goed, so jy, jou kinders gaan nou met jou daar sit, en jy gaan baie, aan die begin baie stadiger onderrig, totdat jou kinders weet hoe dit werk, en dan gaan hulle teen die spoed van wit lig begin hulle leer. Goed, so ek sal nou daar vir die kinders, jy kyk, wat 'n graad is dit, Renet? Dis graad 8 en 9. Ok, fantasties, so hulle het brein en hulle kan lees en hulle kan fight, nee? Ja, ja. Alright, ok, goed. Nou sal ek vir hulle sê, hoofstuk,
oor daar waar hy hoofstuk is. A thinking tool onderwijzer verwijst nooit na een bladsy toe nie. Want dit enige apie kan dit doen. Maar om die hoofstuk te vind, vereis een bietjie denke. Jy hoor, so jy sê, goed, kom ons gaan naar die hoofstuk oor en ek gaan kom verkeerde goed sê oor transacties of wat ook al. Ja. Nou gaan jy soon doen en jy kan net hierdie uitgee en jy gaan vir die kind, wat ek noem, wat ek jou van gaan leer, is jou eerste map wat jy doen, dan gaan jy en jy gaan sê vir die kinders, Jannie, maak op jou boek daar so, soos wat ek en jy nou praat, dan sê jy, goed, daar so staan, ek weet nie wat staan daar nou nie, maar jy wil eindelijk hê, dit is, hy moet hier so skrywe, goedere, en hier so dienste, daar is maar so lesie, ne? Ja. Ok, goed, nou, ek gaan net weer stop share, nou sê jy vir hulle, trek jou tree map, hulle gaan weet wat is die tree map, want jy het hulle bemagtig, uit die klomp achtergrond, dat ek nie nou opmaak, sê jy trek een tree map, goed, dan sê jy vir Jannie, net so, weet jy, speel ons wat ek gaan, ek gaan nou name hier noem, so jy nou nie reageer, ek sê, Jannie, het jy hom getrek? Nou kan ek bijvoorbeeld sien Amorie, sit daar en haar aandag is nie helemaal waar ek het wil hê nie, verstaan jy? Nou sê ek vir Amorie, Amorie, wat het jy daar geskryf, lees vir my? Dan jy sê, nou roep ek vir Amorie in, nou is allemaal weet, is in my en Amorie, nou praat ek en sy, totdat allemaal dit het, nou gaan ek jou een ander map wys, ne, wat hulle nou gaan ken, wat klomp ander werke het, wat ek nie nou hier gaan gaan nie, so hierdie is een tree map, nou is daar een bridge map, nou is, hy lyk so, man, dis interessante dinge, oh, en wiskunde is hierdie twee, ek sal vir jou sê, jy breek wiskunde soos een, jammer, hy moet nie so lyk nie, breek om soos een granaat ook met hierdie goede, hy lyk nou so, en dan sê vir hulle, goed, trek jou tree map, allemaal, so, Tanya, het jou tree map getrek, dan weet ek waar is Tanya, en ek toets my kinders, en sê, goed, Tanya, nou skryf jy hier so, goedere, en jy skryf hier so, dienste, nou gaan jy, en jy gaan soek met jou vinger, nou, want jy kan ons lees, wat is een goedere, waar is jy nou met die praat, ek is nou nie seker, het nou, René, daar sê René, dankie. Goed, nou gaan jy en jy sê, lees wat sê die boek, wat is een goedere. Nou ek weet nie wat is een goedere nie, nou sê die kind, die boek sê, is iets wat jy aan kan vat. Kan jy sien, jy kan hom sien. Dan sê jy, goed, skryf daar, sê, is een ding wat jy kan sien. Dan sê ek soms so vir jullie in een vijbeen, wacht nie, antwoord nie, vijbeen, wat is daar nog? Totdat hulle vir my die drie goede uitgesorteer het waar het is. Dan gaan ek vandaar, wat sê, goed, nou, en ek noem altyd my kind op my naam, nou sê ek, bijvoorbeeld, daar is om Melissa, dienste, wat het jy daar geskrywe? Nou, kom ons sê nou maar, ek gaan nou vir Ellen nie so kies, nee, maar ek weet het is nie so, Ellen so verskoon my nou net so bykie, nee, ek praat altyd van langbeenkinderkies en kortbeenkinderkies, jylle verstaan wat ek bedoel, nee, dis nie my kies, ok, nou is Ellen my kortste kortbeenkie kind in my klas, jy weet, sy is nou nie heel tyd by nie. Weet jy wat, soos wat die ander hier so praat en leer, skryf Ellenkie ook daar so, en as ek klaar is, en ek kan sien sy is klaar, dan sê vir Ellen, wat het jy daar geskryf my kind? Dan sê sy vir my meneer, weet jy wat, hier sal staan, een goeder is een dit en een dit, nou is sy slim, en nou is ons nog nie eers by die geheer nie, ek kan nou vir jou sê, die kinders kan onmiddellik na hierdie les van jou, kan hulle examen skryf. En as jy al die goede doen, soos wat hulle moet doen, dan gaan hulle nooit hersiening hoef te doen. Want hulle het ons nou klaar, dit gedoen, dan gaan het vir jou net nou bewys. Goed, so ek het nou net ingezoom daar by jou, René, totdat ek een thema gekry het, wat ons aan kan begin, maar kan jy sien dat jy nou van daar af, al ek ken jou net die twee mappe, wat jy vir jou kinders gaan leer, 10 minuten dan het hulle dit, en dan vat jy jou volgende thema, en dan kan jy nou daai, geen nou net weer vir my daai
die transactie wat jy gegeen, dan wijs ek vir jou wat maak ons met hom. Die transactie is dienste gelever volgens kasregisterrol R3000. Goed, ek wil net graag as die skoonmaak, excuse. Nou trek sê vir hulle, trek a tree map. Goed, eerst om weer my te lees, dan sê my goed, wat hoor jy? Dan vraag jy kind om te lees, is wat jy nou vir my lees. Ja. Dan hoor jy, dan sê goed, ek hoor, juffrou, ek hoor R3000. Mooi, kan jy sê nou, weet jy die kind het ons nou gehoor, en die ander luister af. Dan sê jy, wat sê hy nog, wat staan daar nog, Renet? Daar staan kasregisterrol. Ah, dit is een kasregisterrol. Kan jy sien, nou weet hy, register, nou weet hy, hier is cash aan die gang, dit is nie meer een faktuur nie, kan jy sien? Ja. Right, ja. Ok, en wat staan dan nog, daar word nog een te wees? Dienste gelever. Ah, vir dienste. Nou kan jy sien met die voorkennis wat jy nou het. Excuse, nou, excuse toch, jammer. Nou kan jy gaan en jy kan vir hulle sê, excuse, nou kan jy vir hulle sê, goed, trek jy nou vir my jou breach map. En dan sê jy vir my, hierdie 3000, hy gaan hy skryf, dis kontant. Kan jy sien, hierdie is die kontant laaikie, dis die til, as jy dit so wil stel, nee. En hierdie is vir die diens, hy het sy kar gediens, kan jy sien? Ja. Sy kar gediens. Kan jy sien, hierdie kind die hele, ek noem dit in thinking tool taal, hy die hele sinnekie ontgif. Want as jy daarom so lees, dan voel het vir jy te lepel gif aangekry. Jy verstaan, ja, en nou met hierdie ding ontgif jy dit. En al die vakke werk jy sel, ek kon vir enige ander vak kon iemand vir my gegeet. Lindy het ek jou geantwoord, ek weet een batterijkie op hierdie dingetjie van my sit. Dan het ek ons. Goed. Maar jy sien, jy sal jou kinders eerst moet bemagtig met die thinking tools, wat jy dan uiteindelik in die kursus gaan leer. Goed, nog een vraag. Dankie, baie dank. Alright, goed. Kom ons, ek wil ons om met jou werk, baie dankie Renet. Kom ons gaan kyk hoe werk die brein, en dan gaan ek julle wys hoe jy in beheer is van een kind se brein en het kan bestuur. Goed. Net ek, waar bly jy nou weer gesê, bly jy? Ons woon in Durban wil, maar ons kamp nou in Buffelsbaai. Ok, goed, maar ek stuur jou nou op een reis Kalahari toe, alleenig. En jy het geen bekommernisse nie, alles is baie veilig, jy het niks om te reël nie, niks agter moet nog in plek kom nie. Ek is net besig om vir jou op 'n plek te kry waar jy gechill is. Wat ek wil vir ons, laat ons agterkom hoe lyk gechillheid nou, terwyl jy nou daaroor dink. As ons nie weet hoe die brein werk nie, dan kan ons nie onderrig nie. Kyk, as 'n dokter moes nou een dokter wil word, as iemand een dokter word. Die eerste wat hy leer is die liggaam, hoe lyk die liggaam en hoe werk hy? En as een loods, die eerste ding leer hy van vlerke en lig en al die slim goede. So, een onderwijser moet heel eerste verstaan hoe werk die brein waarmee jy werk, as ek hy moes nie onderrig. Praat jy heel tyd met jouself. Right, ok, Marianne daar sê, mute jou net, goed. Right ou, Renet, ek soek jou in een gechill mode. Praat met my, waaraan dink jy, dis eindelijk my vraag aan jou, jammer, hoe dink jy as jy gechill is? Ek kyk ver. Goed, ek het nie oor jou oë gepraat nie. Kan jy dit sien, hier is een ander ding, ek leer, en dit gaan ek jou daar leer, om te hoor wat mense sê, en hulle is baie geneig om jou vraag te tweets, maar ek moet by my vraag jy hou, nee. Goed, Renet, so ek wil weet, hoe dink jy, as jy, ek kon jou net so langs een swembad gesit het onder een sambreel, so ons praat oor jou brein, hoe dink jou brein? Hy is rustig, hy dink nie aan een klomp goed gelyk. Maar hy dink toch aan iets, nee? Ja. Wat? Maar nie als gelyk. Nee, jy kan nooit, jy kan net een op een slag dink. Ja.
Wat denk jy? Waaroor sal jy dink? Happy thoughts. Ja, natuurlijk, natuurlijk. Ja. Nee, kan ik jou een woord in ruil geef vir al jou gedinkerij daar? So, jy is bezig om te dagdroom, nee? Ja. Ja. Fantastisch, goed. Okay. Nou rij jy en jy is 500 kilometer van alles af en dan gaan die volgende 50 dagen niemand bij jou uitkom nie en jou kar sê net, daar gaan staan hy. Ek wil weet wat gebeur nou met jou brein. Nou moet hy plannen maak. Goed. So hy is nie meer in dieselfde mode as wat hy was. Nee, nee. Jy beskielik het hy spanning. Het spanning en hy moet beginne, onthou het gesê, dit is super veilig, het ek het gesê, dit is super veilig, maar ek sê dit nou, nee. Goed, ja. En ek het jou telefoon gevat, laas ek nou by, nee. Sukkel die moeilijkheid. Goed. Net nou, wat gaan jy, nou een beetje meer concreet oor, wat gaan in jou brein gebeur? Dat is een stilstand, denk ik. Ja, maar dan? En die groot ding wat bij mij opkom is, nou wat nou? Oké, okay, wat nou, een bykie vir my, laat ek hoor. En iemand moet my nou help. Want daar gaan niemand, daar gaan niemand, daar gaan niemand, daar gaan niemand wees nie. Ek dink dan wacht mens maar. Ek het jou gesê, in 50 dagen gaan aan niemand kom nie, en as, daar gaan niks. Sien julle, hierso Melina, hoe sikkel ek om haar in een ander mou te kry, so dat sy praat wat ek wil hee, sy moet praat, want ek het mos my agenda, ek is bezig om EWB te leer op my manier, is ek bezig om haar te kry waar ek is. So chill net, sy gaan het nou kry. Goed, so Renet, daar sit jy nou, en die kar is staan net so, en ek het jou selfoon gevat, en niemand gaan voorbij kom nie. Kan jy goed het doen? Ja, maar ek dink dit gaan help nie. Ek kan nie. Nee, moenie daar gaan nie, moenie nou daar gaan nie. Okay. Ek vra net, wat gaan jy doen? Uitklim. En dan? Om die kar staan. En dan? Probeer sien, of ek kan sien waar die fout is. Daar is die wielpad. Jy gaan nou bietjie beginne vra, as ek reg. Ja. Alright, goed, mooi. Jy is nou by mekaar. Goed. Nou wil ek jou hierdie prentjie wys. Dat jy bietjie kleiner maak. Jy weet dat jy jou skerm kan sleep. Jy klik net op jou muis en dan sleep jy hom weg as hy nie in jou pad nie. Nee. Goed, ek gee nou vir jou Renet hierdie twee konsepte hierso en hierdie een. En al wat ek nou vir jou wil vra is, watter ene is watter ene toe jy met die kar gery het? En hy gebreek. Ook nog lekker gereid, was het big picture. Ja, is jou happy thoughts, nee? Ja. En? Ja. En, ja, toe die kar nou gaan staan, het, moet jy beweeg na critical questioning. Dan begin jy daai te doen, ek wil net hee, as met hierdie recht so kyk, hierdie happy thought van jou hierso, het jy tot daar gekyk, nee? Yes, toe raak het so enjoyable, jy kon het nie gehou het, en dan spring jy na ander een toe, dit is ons hoe mens dink, nee? Ja. En dan kyk jy om tot waar jy wil, en dan kom jy na hierdie ene toe terug, en dan rewind jy om so bykie, dan kyk jy om weer, want hy is so nice, en dan wat kan jy maak met hom wat jy wil. Okay, goed. En nou breek jou plan. En is jy met my eens nou, dat die prentjies verdwyn nou, ne? Ja, dit maak nou vlak nie. Hulle is nou weg, ons weet nie waar is hulle nie. Goed. En nou sit ons met hierdie ene. So jy sit nou, met een heel nieuwe begin, is ek reg? Ja. Dankie. Wat hoog in kompleksiteit is, en laag in inhoud. Ja. Ja, is waar. Kennis, inzicht, nee, goed, oké. Okay. Nou begin jy, en ek sal jou so bietjie help en vooruit loop, nou gaan jy en jy gaan vra die eerste vraag, is dit dalk die kar se olie wat uitgeloop het, is ek reg? Ja. Dan gaan kyk jy so onder die kar en aan die eentjie is die antwoord wat jy kry.
Nou, die antwoord, kijk jy, so die brein is baie slim, hy kyk om so en sê, kan hy my help of kan hy my nie help nie? As hy my kan help, dan vat hy die prentjie, en hy gaan sit om, daar, excuus verkeerde jy nie, so jammer, en hy gaan vat om, en hy gaan sit om, daar neer, wat onthou, jy moet ons nou die kant toe beweeg, daar is jou finale antwoord, sien jy? Goed, dan, weet jy dat die olie nou nie uitgeloop het nie, maar dit help jou om jou probleem op te los, maar jy het nog een pad om te gaan. Nou gaan jy en jy vraag, ek wonder of die engine daarom nog goed is. Nou lig jy die engine kap oop, nou kry jy die engine kap, dan maak jy oop. Nee, die engine is reg, nou het jy gevorder, is ek reg. Ja. Dan gaan ons in die volgende en toe sê, ek wonder of die batterij daar is. Jy weet, dan kyk ek en sien ek nie, die batterij is daar, dat ek weer gevorder. Dan gaan jy volgende, ek wonder of die batterij se kabels vas is. Jy weet, dan sien jy, okay, goed, kabels is vas, as jy dan sê vir jouself, en ek het jou nou op die paadjie gevat, omdat ek wou, dan sê jy so, ek wonder of daar brandstof in die tank is. Dan kyk jy en sien jy, daar is nie brandstof in die tank nie, nou het jy jou finale antwoord, as ek reg. Ja. En nou kan jy jou man bel, en hy kan vir jou brandstof gee, want hy gee jou selfoon terug. Ja. Goed, kom ons vat hierdie sinnetjie, hierdie ding wat jy nou net gedoen het, wat ek het hier so skoon maak. Die kinders het gedagdroom in daai elektroniese klas van jou. En ewe skielik gee jy vir hulle daai sin, R3000 vir kasregisterrol in die verdienstige lewer, dit is reg, ok, goed. Kan jy sien, hulle sit daar so, met hoë kompleksiteit en laag in kennis. Ja, definitief. Nou moet jy vra by hulle indiseer, dat hulle ken het nog nie, hulle het nog nie geleer nie. Nou sê vir hulle, trek vir my 'n tree map. Nou goed, nou trek hulle die tree map, en nou het hulle antwoord, die tree map, hy is nou nog leeg, nou het ons iets daar so. Nou sê vir hulle, nee, ek sies, ek is jammer, ek is terug by die goedere in die dienste. O nee, ons kan daar enige gebruik, ons kan daar enige jammer, ek is terug. Goed, nou gaan hulle sê, o, goed, alright, ons dit 'n tree map, wat, kom ons ontkom, wat waaruit bestaan, dit is my vraag, ne? Wat ek nou hier is hierdie kritiese denke, wat allemaal sê, kinders moet kritisch dink, hier kom die kritisch dink, ne? Nou sê hulle, okay, goed, wat het ek daar so, ek het 3000 rand, mooi, hy kom op die eerste takkie, is 'n kasregister, hy kom op die volgende takkie, die volgende ene is, dit is verdienstige lewer, kan jy sien, daai kind, hy gaan nou net kleer verander, is besig om sy eie probleem op te los, wat hy daar gaan kry, en dan skop hierdie, en is 'n ander lang story, wat ek nie nou gaan doen nie, dan, excuse was my pennetjie, dan skop die aha, excuse nou, dan skop hierdie aha in, sê, ag, is dit, kyk vir my, was dit nou, is dit so makkelijk, vir al die ander oor hierdie R3000 in die kasregister. So werk die brein, maar nou wil ek praat oor die geheue. Ek soek iemand anders wat my help, want hierdie arme Renette het nou baie hard gewerk. Wie van julle doen verjaarsdagpartytjies? Julle kinders, kom nou. Ons doen hom kaart. Wie is dit? Wie praat nou met my? Florence, daar is hy. Florence sê vir my, wanneer was jou vorige partytjie gewees wat jy gereël het? Maart maand. Hierdie maart maand. Ja, hierdie maart maand. Die volgende een is maandag. Ok, goed, ek wil jou nie na hierdie maart maand sinne toevat nie. Ek wil jou na die vorige ene toevat, 2020. Okay. Is ek en jou op dieselfde plek? Ja. Baie dankie. Sê vir my, kom ons kyk net gou, toe jy die partytjie moes beginne reël het, was dit vir jou 'n nuwe uitdaging gewees? Nee, was nie. Nee, jy kan nie so sê nie, want as hy nie uitdaging was, beteken dat hy slaag gereël. Jy het nog nie 'n venue nie, het nog nie dit nie. O, alright.
Ja, oké, okay, goed. Dit is die eerste keer dat ik dit doen. Nee, ek gaan nou met jou iets anders te praat. Hou net daar jylle vast. Goed, maar jy moest toe daar gesê het, waar gaan het wees, wat is die thema, ja. Wat is die koos, moest jy al hierdie goede gedoen ja. Het, anders kon jou partijkie nie gerealiseer het nie, as ek reg, en so die raag gaan het jy gevorder. Ja. Nee. Goed. Ja. Nou kom my vraag, dit is nou maart 2020, jy hoef nie vir my die antwoord te geneem, jy my kan sê, kan jy my antwoord ja of nie? Weet jy wie se partijkie was dit? Ja, het was my dochter se, ja, okay. Annika. Oké. Okay. Weet jy, waar was die partijkie? Het was by ons huis. Dankie, weet jy hoeveel, allemaal te noem, weet jy hoeveel maaikies of wat er maaikies was daar? Die klas was hier, ja. Dankie. Haar klas. Kan jy onthou wat er geskenk het jy vraag gegee? Nee, kan nie. Okay, mag nie saak nie. Kan jy onthou hoe laat het die partijkie begin en hoe laat het die partijkie opgehou? Ja, het was na school tot 5:00. Oké, okay, goed. Nou, behalwe die feit dat jy nie jou persent kan onthou nie, het jy nou toets geskryf op hierdie ding wat jy meer as 'n jaar terug gedoen het? Ja. Hey. En ja. Dit is wat gebeur as jy met jou brein dink, as jy met jou brein leer en nie soos 'n papegaai. Die brein is nie 'n spons nie, mense. Hy is 'n rekenaar. Kom, ek vertel net gou oor die brein, hè. Die geheue, ek probeer vaststel, niemand kan my mooi sê waar is die geheue nie, want jy het 'n bietjie geheue hier en jy het 'n bietjie geheue hier, oor as bietjie geheue. Daai geheue, kom ons praat net gou daaroor. Ek en jy, Mariaan. Het jy geweet, Mariaan, dat die geheue is die brein se heel swakste funksie? Nee. Ja. As jy 'n bladsy, 'n 30 bladsy boek leer, né? Leer, gaan jy 3 onthou en jy gaan 2 27 vergeet. Stem mee? Ja, nee, dit ja. Ja. Okay. Maar goed, lees nou 'n boek dan onthou ja. Jy alles. Jy verstaan, maar kom ons gaan nou op hierdie leer, né? Nou gaan nou leer jy weer ander 3 bladsye vergeet jy van hierdie. Die ergste is, waar die brein jou swakste funksie van jou geheue, jou swakste funksie van jou brein is hy totaal onbetroubaar. Want jy gaan in die brein, in die eksamenkamer in, nog voordat jy ingaan, onthou jy hierdie 3 goed, kom jy daar, of vergeet jy, kan jy dit glad nie onthou nie. So hy is totaal onbetroubaar. Ne? Dan die ander ding is, doen julle, Mariaan, opsommings? Ek is grondslagfase. So, okay, geef my iemand wat opsommings doen, praat iemand met my, anders kan ek ons nie praat. Ek het 'n skies dokter, ek het 'n mos 'n graad 7 seun. Hulle doen opsomming. Okay, kom ons praat dan nou met jou oor jou graad 7 seun. Okay. Goed. Kom Mariaan, ek gee nou vir jou 'n woord. En die woord is boom. Wat maak jou brein nou met die woord boom? Praat met my. As jy nou vir my sê boom, dan sien ek onmiddellik die boom. En dan? En dan, heel eersens sou ek sê nou maar byvoorbeeld die stam van die boom gesien het, en dan begin dink ek, blare, wat die type boom dit is. En as jy nou in diepte oor het begin dink, dan sal jy dink, waar groei hy? Dan jy sê wat nou, jy kan net daar, dankie, jy stop net daar. En as ek jou los, gaan jy in die kleerwiltuin eindig, as ek krijg. Ja, ja, ja. Goed, met ander woorde, ek het wat ek noem first principle, eerste beginsels van die brein ontdek, ne? Die eerste ene is, die geheue is swak. Die tweede ene is, jy kan nie kennis bluetooth nie, dis 'n feit, anders kon jy dit gebluetooth, dan kry jou kinders 100%. En die andere ene, wat ek 'n first principle noem, Mariaan, is dat die brein een groter maker is. Ek nou vir die woord olifant of mossie gee, jy kan nie minder dink nie, jy sal altyd meer dink. Goed, kom ons gaan kyk nou, hoe lyk opsomming, sê my of doen hy seën van jou opsomming so, en jy weet, in algemeen, hy begin met een blads, met een hoofstuk, en dit moet na een bladsy toe gaan, nee.
En hulle doen tipe van maps, maar nie maps, ja. Okay. En uiteindelik maak hy dit so klein dat hy by sleutelwoorde uitkom en leer hy die sleutelwoorde, is ek reg? Die boeke is ons anyway vol sleutelbegrippe wat hulle moet oorskryf, wat ek Okay, goed, maar dis nou 'n ander storie daai. Goed. Nou, besef jy nou, jy en jou kind hou hy daarvan om dit te doen? Hy hou nie van leer nie, so nie, hy hou nie daarvan. Okay, nou ek vat sy part, nee, want weet jy wat? Sy brein, wat gebore is om groter te maak, dwing jy nou om alles kleiner te maak. Okay, ek hoor. Dit is teen die grein van die brein, teen die bedrading van die brein, hè? Maar die trein ongeluk gebeur, en dan gaan ek nou met die hele groep so praat, wat ek nie kan doen nie, maar hulle gaan my hoor, is, hy kom in die eksamen, en die eksamen per se sê vir hom, jy moet nou groter en wyer en dieper ding. Wat hy nie kan doen nie, want dis nie wat hy geleer het. Kan jy sien vir 2 weke of 2 dae, hoe ook al het hy alles kleiner gemaak, die stelsel vir hom gesê, hy moet alles kleiner maak. En nou kom die assessering, en die assessering sê, nee, ons verander nou die ballgame, helemaal, jy moet nou alles groter maak. Besef jy, Marianne, nou praat ek met die rest van hulle, as ek die onderwijsdepartement na die hof toe vat, dan gaan ek in die constitutionele hier, of hierdie saak wen, want ons is onbillik teenoor ons kinders, ons vertel hulle, moet opsommings maak, ons geef hulle afbakenings, en dan vra ons sulke vrae. Kan jy hoor? Goed, maar ek het nou af... Okay, ek is nou weer terug by, met wie ek gepraat oor die, oor hierdie kar wat gebreek het, wie se kar het gebreek? Daar is hy Renet. Goed, dankie, ek is nou terug. My kar. Daar is hy. Okay, ek is nou weer terug by jou in die partijkie, ne? Goed. Hierdie ding hierso, hierdie ding wat ek hier ontdek het, en onthou net, ek het geen thinking tool ontdek nie, ek het net raak gesien, die mense het mensdom dinkel al die jare so, niemand het net so gesien nie. Hierdie ding noem ek die moederskip. Van alle denke. Daar is nie 'n ding wat jy doen, wat nie op hierdie gebaseer is nie. Nou is ek terug by jou, Renet, as, en jy sien, wie was net nou so windie gewees om te sê, sy kan partijkies doen, ne? Toe sy haar eerste partijkie gedoen het, was sy nie so goed daarmee, nie, stem jy saam? Ja. Goed. En met die hoeveelste partijkie, toe sy al hoeveel keer deur sukkes gegaan het, dan kom sy by my, en sy sê, nee, dit is nie uitdaging, want dit is vraagings gewees, ek kan het somme doen, maar het gaan al hoe makkelijk. Alright. Wie op hierdie groep kan vir my vertel, wat se ding is een avatar? Dit is een... Opkast. Dit is een kama, mens. Ja, dis een digitale type van jy, ne, soos wat hulle op, toe jy Monopoly gespeel het, die karretjie wat jy gekies het, dit word jy, ne. Goed, okay. Nou hierdie moederskip, ek praat van 'n intellektuele avatar. Okay? So as ek nou vir Florence, wat nou nog 'n jong ma was, en sy moet hierdie ding doen, dan het hierdie avatar, sy kan nie eens haar partijkie mooi sien, sy weet nie waarom sy begin en waarom sy eindig nie. En hoe meer kere sy hier so deurgaan, hoe meer kere sy, hoe sterker word haar partijkie real avatar. En kan sy so 'n partijkie skaf daar, en sy kan later 'n event organizer word. En gaan na jou toe, Renet, en dis my kinders in EWB, is een van die vakke wat hulle dadelik die beste in doen. Hè. Kan jy sien, as hulle nou hier so begin en hulle, jy weet niks van hierdie goed, maar die juffrou het altyd vir hulle lepel gevoer. Nee. Dan kom hulle en sê, maar ek het nou 'n avatar, ek kan daai transaksie doen. Goed, kan jy sien nou, en dan kan hulle hom doen, totdat hulle uiteindelik, ek sê, maar daar het 'n paar aha's gehad. Kan jy sien, Renet, dat die volgende transaksie gaan baie makkeliker wees? Ja, dit kom met oefening. Ja, dit is breinkrag wat groei. Nou, elke een van hierdie moederskip
en die tree map en die bridge map. Nee? Praat die breintaal en dan word breinbane vastgegroei oor hierdie goede. Om jou anderster te laat dink, want die tree map laat jou anderster dink. En daar is nog ander tools wat so makkelijk is, maar nee, begin met een graad erk in die thinking tools te leer. Vraag vir waar staan jy nou daar so? Goed, so niks wat ek vir julle vandag nou so ver gesê, so bezig om te land die skipper net, is rocket science goed, wat selfs, waar is my kortbeentjies leerder, wat selfs nie jou kortbeentjie leerder kan achterkom en begryp en by die ander luister, want leer is, word nou een sociale ding. Leer is nie nou meer gaan memoriseer, sit op jou stoel, leer nie. Leer is om by ander mense te hoor, ek noem het steel, as ek die Amerikaners sê, dan verstaan hulle nie helemaal wat bedoel ek met steel nie, want hulle wil steel is sonde. Maar ons steel by mekaar heel dag idees en dinge. Goed, so hier het ek nou vir julle eerstens vandag gesê, hoekom julle onderwijs, hoekom die onderwijsstelsel nie werkje wat ons probeer kennis bluetooth en ons probeer prentjies in kinderse koppe in prop en woorde in prop en ons ding dit moet nou sit. Dit land ongelukkig nie so nie. Die tweede een wat ek vir julle gewys het is as jou kind kan beginne dink, miskien moet ek hiermee afsluit. Jou geheue is klein goedjies hier voor jou, die rekenaar sit hier voor hierdie twee frontale lobbe. Wat in jou geheue gestoor kan word, is net zip files. Jy kan nie jou PowerPoints daar stoor nie. En nou een zip file, alhoewel in die groter prentjie is wanneer jy nou gaan en jy doen hierdie ding. En jy gaan so deur en jy maak om jou eie en jy gaan so deur, totdat jy uiteindelik daar kom. Hierdie ene, alhoewel in die groter, jou groter kennis en goede het, is hy een gezipte file. En dit is precies wat Florence nou uitgehaal het. Het jy al gesê, toe ek sê, moet nie dink aan hierdie ene, dink aan die vorige ene. Toe gaan haal sy hom uit, want hy is daar. Jou brein kan hom gaan haal, en hom voor te bring. Met ander woorde, sy was examen gereed gewees. So hier mense is vir hulle die verstaan, hoekom jou thinking tools nodig is in die onderwijs. Allemaal van hulle is ingebore, ek het niks van hierdie goed ontdek nie, jy het hulle heel tyd, en jy het seker achtergekom, so dat ek hier so praat, o ja, dit is hoe dit werk, al wat ek gedoen het, ek het dit name gegee, en nou kan ons dit bestuur. Jy gaan nooit weer in die klas staan, o, ek wil nou terugkom na jou, Renet, toe. So besef jy, waarin het ek nou jou voorbereiding, van al jou PowerPoint slides, kan jy nou weggooi, al wat jy moet voorbereid is, vandag sê, o, vandag doen hulle die transaksie, so, hulle moet een tree map en een bridge map doen, hulle het hulle boeken. Dat is jou voorbereiding klaar. Ja, want hulle baie moet ons minder werk. Baie minder werk. So, ek sê altijd vir onderwijsers, so by wijse van spreken, as die skoolhoof sê, dankie dames en heren, julle kan maar vandag na julle klasse toe. Vandat hy dit gesê het, voordat jou stil ingedruk het, in jou klasse deur, is jou voorbereiding klaar. Want jou kinders moet vandag een tree map en een bridge map. As my sessie so klaar is, baie dankie julle, dan vraag ek altyd vir so 5, kom ons sê 5, want is nou een groot groep. Wie wil vir my een takeaway gee? Met ander woorde, wat het jy geleer, wat jy met ons wil deel, wat vir jou insig is? En jy kan nog natuurlijk een vraag ook vraag. So, ek gaan vir so 5 mense een geleentheid gee om net met my jou gedagtes te deel en dan kan ons afsluit wie wil praat. Karin, wil jy praat? Ek hoop, kan jylle my nou hoor, ek is nou op my mic besig. Ja, as hoor jou, ja. Oom Kas het vir my baie uitgestaan het vandag, omdat ons multigrade is en klomp in die klas is. As ek bijvoorbeeld praat, as ek nou met die graad 4-kies praat, dan noem ek hulle graad 4's. En wat jy nou gesê het, noem hom op sy naam. So ek gaan vir Giselle sê, Giselle, en dan gaan ek so haar hulle allemaal betrek, en dit is vir my baie uitgestaan. Ja. Iets wat ek definitief sal gebruik. Daar sê, goed, baie dankie, wie nog? Lindy? Ek wil graag iets sê, daar wat mens aankondig wat jou les gaan wees, dit maak soveel sin, want nou sê jy sê nou maar algebra, en dit is vir een graad 7 kind heeltemal een nieuwe ding, en nou is het soos, nou het ek hulle klaar verloor. Dit is rarig vir my iets,
Mis my kinderster net jou les al achter te voor om half begin, so dit maak sin. Ja, jy moet op die regte manier begin. Jy sien wat ek nou sou doen daar, as kom ek help jou so 'n bietjie daar. Ek sou nou so begin het, maar dit is nou ek sit hier ek skiet uit my heup uit, nê? Maar dis hoe ek nou algebra sou begin het. Ek sou gesê het hier het ek dit 5 plus 4 is gelyk aan 9. Ek sê 5 plus b is gelyk aan 9. Trek my 'n bridge map. En jy sien 5 5 4 4 9 9. Kan jy sien die som breek soos 'n granaat oop? Nou verstaan almal hoekom wat die b is. Kan jy sien? En wat jy nou doen onder andere is nou sê jy vir die kinders net om seker te maak, Lindy, stel gou-gou vir mekaar sulke bridge map vragies op dat jou kinders doen. Dan sien jy mos hier voor hulle hoe leer hulle en nou het hulle die algebra. Dis nou baie basies. Maar dit is waaroor dit gaan. Ja. Goed. Ok, dit is nummer 2 en nummer 3. Kan ek nog? Ek wil graag. O, oh, sorry. Marianne, ek gaan vir jou en na Ike, ja? Ok. Ek is mos nou baie nuut in die onderwys, want ek het mos lang terug met my kind die thinking tools gedoen, maar sad to say, ons het dit nooit ontwikkel soos ons moet nie. Maar ek volg nog heeltyd als en ek het hierdie jaar begin skool gee en ek gaan nou ek was eers by nasorg en nou gaan ek my eie klas hê. En die auditory blind was vir my nogals iets, want ek gaan 'n Engelse klas gee en baie van hulle is Ethiopiërs. So Engels is nie eers hulle eerste taal nie, maar hulle ouers sit hulle in 'n Engelse klas, want Afrikaans is obviously mos nou nog verder van 'n huistaal af as Engels. So wat ek nog die hele tyd probeer het, want baie van hulle was by my in die nasorg, is prentjies. Nou sê nou maar dit is daar by daai kinders, auditory blindness. Hoe dan is alles wat jy actually in die klas doen, is niks saggend. Ek sien dit. So ja, ek gaan definitief, sodra ek op dit kan, gaan ek die grondslagfase kursus doen. Want ek glo, want daai kinders baie is, soos jy nou sê, van kort beentjie kinders, die hele klas is omtrent. Ja, ja. En as jy met so klas beter kan vaar, dan is dit 'n voorbeeld vir soveel ander mense. Natuurlik. Kom ek gee jou 'n ander tool. Ek kan nie onthou hoe kom die kursus gedoen het nie, maar dit is hoe ek tweede en derde taal kinders doen, hè. Goed. Ek sal maak hier so skoon. Dis 'n heeltemal 'n ander map as my eie. Sorry, ek moet mute want my baba. Nee, is dood reg so. Goed. Ek sal ek sal 'n woord skrywe. Wag, kom ons begin so. Kom ons kyk alles wat in 'n huis is. Kom ons sê 'n huis. Nou vra jy vir die oudjies soos wat hulle mekaar kan help, maar jy begin nou met Engels. Dan sê jy, goed, wat is in die huis? Dan sê ons, dis 'n table. Sien jy? Dan vra jy vir die Ethiopier. Wat word tafel en tafel in jou taal genoem? Dan skryf hy hom daar. Jy sien, is 'n groot storie. Hulle praat daar, hulle gaan aan. So gaan jy na kitchen toe. En jy sien. En dan moet hulle dit daar skryf. So dit sou my een advies wees. Mag net gou vir julle wys hoe mense 'n kind in graad 2 kan kry om 5 sinne te skryf oor enige iets. Kom ons doen gou hierdie ene. Goed. Ek skryf hierso. Nou soek ek 'n bietjie stemme hierso. Julle my nou help as dit kan ek nie werk nie. Ek skryf hierso mes. Naike, wat as ek mes sê, wat waaraan dink jy? 'N mes is skerp. Skerp. Ja. Karin, wat het 'n mes jou dink? Hardloop. Hardloop, okay. Hardloop. Ja, dit is die saak. Okay, kom Ellen gooi. Okay. Ek hoor nie, vark.
Goed, ek gaan nou sommer hier paar bys. Ja, ek gaan nou sê hoe skryf blink. Ek het nie gehoor nie, het ek jou nie het ek jou verkeerd gehoor, Ellen? Nee, is daar. Leg, oké, okay, kan jy sien? Hier het ek, en kom ons sê, hier so skerp, kom ons sê rooi, wat ook al. Goed. Kan jy sien, as ek my kinders so dit uit hulle breine uitgetrek het, dan kan ek vir hulle sê, skryf vir my 5 sinne oor 'n mens. Dan het hulle genoeg om 5 sinne mee te skryf. Die grondslag mens. Oké, okay. Goed, nou was dit wie na ek jou takeaway op die sê. Dus ek wil net sê, vir my, kritiese denke is altyd belangrik, maar is moeilik oor hoe jy kinders laat leer of om met hulle te gesels om krities te dink. So ek het 'n kleintjie dood aan die woord onderwyser, so my personeel weet ons praat van fasiliteerders, want ek sê altyd vir hulle met die leer fasiliteer. So vir my vandag was dit baie nice geweest om te sien, hoe kan jy kinders help? En dit gaan meer oor gesels in die klas, want ek sê altyd vir hulle, ons lewe in die 21ste eeu, wat in leervakke, meeste van my kinders wat voor my sit, dalk meer weet van die onderwerp as die onderwyser self. Want hulle YouTube die inligting. So as ons praat oor reënwoude, is daar 10 teen 1 iemand in die klas wat hou van reënwoude en wat vir die klas kan leer van reënwoude in plaas dat die juffrou dink sy weet alles. So kan kinders met meer leer wat hulle gaan by mekaar begin leer. Natuurlik, en nou kan hulle 'n tree map gaan teken en sê wat is op 'n wat kry jy alles in 'n reënwoud, jy weet, bome en mos en al daai goed. Ja. Daar sê baie dankie. Dit was baie dankie. Goed, nog iemand 'n takeaway? Is dit klaar? OK. Goed, kom ons werk so. Goed, kom ons werk so. Laat ek 'n erfgoed daar by jou, Ellen. Elke een van julle wat op die wat hier sit. Die normale kursus vir een onderwyser is R920 en die ou daar was hy R1200 gewees. Julle kan hom kry teen die studente prys vir R500. Jy moet my net laat weet. Goed. En dan die van julle wat vir my 'n takeaway gegee. Julle kry hom gratis. En die wat ek saam mee gewerk het, wie was dit gewees? Help my hierso, Mariaan, ek deel so uit hierso, wie het ek mee gewet ek in 'n blik gedruk? Waar is Renet? Renet daarso. Okay, julle weet wie is julle. Julle moet vir my sê ek het julle in 'n blik gedruk en julle het vir my gewerk, dan sal ek vir julle 'n kupon kode gee en dan werk ons dit. Florence, jy maar jy het nog nie gedoen nie, die ou onderwyser een nie, né? Okay, dan is hy jou nou. Goed. Baie dankie julle vir die vir die belangstelling. Dra hierdie uit. Want julle skole, ek begin nou skole te kry wat thinking tool skole is. En hulle koppe begin heeltemal te draai en hulle punte gaan op en net dit is, as jy my thinking tools kursus doen, kry jy 20 CPD punte en almal is bang om te sê wat sê die onderwysdepartement, wat sal my vakadviseur sê? Ek sê nou vir jou, hy's net of sy's net God dank bly om te sien jou punte styg. Nog nie geen onderwyser het moeilikheid by my gekry, omdat hulle thinking tools gedoen het nie. Inteendeel, hulle kry aanprysings. Ek weet van 'n universiteitsstudent by Tikkies, het dit vir haar so gegee, en sy het gesê, sy het die thinking tools kursus gedoen, en sy 'n bietjie uitgebrei. Toe kry sy dadelik uit universiteit, en kry sy by 'n privaat skool. Kry sy op. Goed, baie dankie julle vir julle tyd, dat jy bereid was om met my te praat. Ek het groot waardering daarvoor. Dra die boodskap uit. Wees veilig en wees geseend en ek hoop ons praat weer vorentoe verder. Goed. Daar's hy. Dankie julle. Tata.